time, every woman, it's all in me. Groete in die naam van Jesus. Ek wil vanmorgen vir u bemoedig met die woord van die Here wat sê dat die Here is geen aannemer van persoon nie. Die Here kyk na op regte hart. Ek wil u vanmorgen bemoedig. Dit is terwyl ek die opdrag kry om u te bemoedig, slaan ek die woord van die Here na en ek lees dit lees as volg. As ek maar net die soem van sy kleed aanraak, sal ek genesing ontvang. Nou, ek wil u vanmorgen bemoedig dat u het al alles probeer, maar u het nog nie Jesus probeer nie. Ek lees in hierdie skrifgedeelte dat hierdie vrou was so siek. Sy het alles in haar vermoë gedoen om gesond te raak. Sy was na elke dokter, elke specialist. Sy het na mense gegaan vir hulp, maar niemand kon haar help nie. Tot sy besef het dat as ek net die soem van sy kleed aanraak, sal ek genesing ontvang. Nou, ek wil u vanmorgen uitdaag. Raak Jesus aan. Reik uit na die Here toe. Daar staan nie geskrywe dat Jesus het vir haar hande opgelê nie. Daar staan ook nie geskrywe Jesus het 'n woord gespreek nie en sy het genesing gekry nie. Daar staan geskrywe. En as ek maar net die kleed aanraak, sal ek genesing ontvang. Ek wil u vanmorgen aanmoedig, raak Jesus se kleed aan. As u vanmorgen in omstandighede gedompel is, as u vanmorgen nie weet watter kant toe nie, wil ek u sê dat God se woord dra krag vanmorgen. As u vanmorgen nie besef het dat die Here is vanmorgen 'n waarmaker van sy woord nie, wil ek u vanmorgen sê, ek is 'n lewende getuie en toe alles van hoop gewas in my lewe en toe alles lyk of dit nie reg geloop nie, toe die Here gekom en die Here dra my deur. Ek wil u vanmorgen sê dat God se guns is oor my lewe gewees. Ek wil vanmorgen vir u bemoedig dat toe die omstandighede lyk dit druk my tussen vier mure vas, toe kom Jesus en ek reik uit na hom toe. Wees vanmorgen soos die man wat blind was. Hy het gesê, seun van David, wees my barmhartig. Ek wil vanmorgen vir iemand sê, dat Jesus gaan nou hier verby. Reik uit na die Here toe. Raak hom aan. Ek wil vanmorgen vir iemand bemoedig. Dit is nie die wat Here wat sal ingaan nie, maar dit is die wat alleenlik die wil van die Vader doen. Die Heer het sy gees vir ons agtergelaat, so dat ons vertroosting kan kry. Ek wil vanmorgen vir iemand bemoedig dat Samson het gedink, hy sal weer uitgaan om die Filistyne te gaan verslaan. Maar min het hy geweet, dat die gees van die Heere het van hom afgewyk. Hoeveel van ons sit en dink nog, ons het God se gees met ons. Ons sal uitgaan en ons gaan die duivel uitklop hou gee. Dit is terwyl hy op sy eie kragte staat gemaak het, het die Here hom gewys dat God is alleenlik hierdie grote God. En wat het hy gesê vir die Here? Here, kom versterk my tog net nog een keer, sodat ek aan die Filistyne verslaan. Ek wil u vanmorgen bemoedig in Rigters instaan geskrywe, Rigters 15. U weet die woord van die Here sê, en elke keer as die gees van die Here vaardig oor Samson geword het, dan het hy die Filistyne verslaan. Hy kon dit nie doen uit hom eie uit nie. Hierdie vrou het gesê, as ek maar net die soem van sy kleed aanraak, dan sal ek genesing ontvang. Dit was die Here elke keer gewees. David is 'n man met 'n sondige natuur, sê die woord van die Here, maar toch sê God se woord, is hy 'n man so na aan God se hart. Hoekom? Van David het die Here geraadpleeg. Daar was niks wat hy gedoen het, wat hy nie Jesus geraadpleeg het nie. Ek wil vanmorgen vir u sê, as u die guns van die Here oor u wil hê, kom ons raadpleeg die Here in alles wat ons doen, alles wat ons beplan, alles wat ons gaan doen. Ons kan niks doen, ons beteken vanmorgen niks, sonder die woord van die Here nie, sonder die gees van die Here nie.
Ek dink in Korintiërs en sê die woord van die Here en alles sal verby gaan. Hy sê jy kan jou liggaam oorgee om verbrand te word. Maar as jy nie die liefde van God het nie, beteken dit niks nie. Dit is in hierdie tyd in wat ons mekaar lief moet het, soos nog nooit van tevore nie. Onvoorwaardelik moet ons mekaar lief het. Ek wil vanmôre vir u bemoedig, kom ons bly by die Here. Daar was 'n professor gewees wat twee kandidate gehad het. Hy het 'n ou man en 'n jong man opgeroep na die verhoog toe nadat hy 'n les gegee het en hy sê hulle moet Psalm 23 vir hom kom opsê. En die jong man staan op en hy sê Psalm 23, 'n Psalm van Dawid met baie entoesiasme en opgewondenheid in sy stem in. Nadat hy dit gesê het, het die gehoor vir hom geapplaus. Die ou man stap op en die ou man sê, Psalm 23, 'n Psalm van Dawid, en trane rol oor sy wange, en bewoonheid kom in sy binneste op, dierbares. Nadat hy dit gesê het, stap hy van die verhoog af, en daar het 'n doodse stilte in die gehoor gekom, en die professor vra, wat dink u is die verskil tussen die twee leerders? En niemand kon antwoord nie. En hy sê, die jong man ken die psalmdigter, maar die ou man ken die herder. Ek wil u vanmôre met hierdie gedagte los. Ken u u herder vanmôre, of ken u die psalmdigter? Kom ons wees soos die vrou wat siek was en bloedvloeiing gelei het, wat uitgereik het na die Here toe sodat sy 'n genesing ontvang het. Kom ons wees vanmôre soos Simson, wat nie die Filistyne kon verslaan het sonder die gees van die Here nie. Ons kan altyd so staat maak op ons eie self, maar kom ons reik uit vanmôre na die Here toe. Kom ons ken ons herder in hierdie dae in. Dit is van kardinale belang dat ons ons herder moet ken. Ek wil u met hierdie gedagte los vanmôre. Korintiërs sê, dat al sou jy alles gee, al sou jy alles oorgee om verbrand te word, maar as jy nie die liefde het nie, beteken dit niks nie. Dit was omdat God ons so lief gehad het, dat hy vir Simson bewaar het, dat hy elke keer daar was as hy die Filistyne moes verslaan het. Dit was deur liefde dat die Jesus daar was by Dawid, alhoewel hy 'n sondige natuur het, gehad het, was hy 'n man na in God se hart. Dit was liefde dat hierdie vrou uitgereik het na die Here toe en gesê het, as ek net die soem van sy kleed kan aanraak, sal ek genesing ontvang. Vrou van die Here, as u vanmôre net deur sang, staan op en sing die koordigter, bemoedig die volk van die Here vanmôre, sodat God jou kan seën. Ons almal is vanmôre nie predikers nie. Ons almal is vanmôre nie singers nie. Ons almal is vanmôre nie ouderlinge nie, maar ek wil elkeen net 'n spesiale plekkie in God se koninkryk. Ek wil vanmôre die vroue wat in sang instaan, wil ek vanmôre bemoedig. Reik uit deur sang. As terwyl jy die skottelgoed was, terwyl jy die huis skoonmaak of die hert vee, sing die koordigter sodat die gees van die Here vaardig oor u word. As jy in die kerk sing, dit maak nie saak waar nie. Reik uit sodat jy die gemeente, die volk van die Here, van die innerhoof na die hoër hoogtes toe kan lei deur sang vanmôre. Ek wil u vanmôre bemoedig. Bly by die Here, sodat die Here u kan kom seën. Ek wil vanmôre die salwing van die Here oor u kom afroep in die pragtige naam van die Here, en ek sal nooit vergeet nie dat God is 'n waarmaker van sy woord. Staan op die woord van die Here wat sê dat niks sal jou tref
Nee. En ek wil u geseënde week toe wens en mag die Here u volkome kom seën in Jesus naam. Amen.